Ons lees in Jona 1 vers 4. Maar die Here het 'n kwaai storm oor die see laat opkom. Daar was 'n baie sterk wind op die see en die skip wou uitmekaar breek. Ons bevind ons dikwels in lewensstorms. Storms so erg dat dit dreig om ons lewensskip te laat sink. In ons paniek om dan te oorleef, begin ons dan ook van sekere dinge in ons lewens ontslae raak. Sluit ons mense wat eens belangrik vir ons was, uit ons lewens uit. Tree ons op asof die wêreld ons skuld, en in hierdie poging om weg te kom van die storms wat om ons woed, fokus ons so op onsself en wat ons gaan doen om die storm te laat bedaar, dat ons soms vergeet waar ons krag vandaan kom. Soms raak ons selfs depressief. In plaas daarvan om stil te raak voor God en te kyk of ons nie dalk die oorsaak is van die storms wat om ons woed. En nes Jona tree ons dalk op en handel soos ons wil en nie soos die Here wil hê ons moet optree. Ons het dalk afgedwaal van die pad wat die Here vir ons uitgelei het. Dalk was ons ongehoorsaam aan sy opdrag aan ons. Kan ons terwyl die storms om ons woed, soos hy Jona bely dat ons die God van die hemel dien, wat die see en die vasteland gemaak het? Of distansieer ons onsself van ons Skepper, verval ons in 'n toestand van selfbejammering en verwyte in plaas daarvan in blye afhanklike aanbidding voor die Vader te kom? Jona 1 vers 9 lees ons. Jona het hulle geantwoord: Ek is 'n Hebreër. Ek dien die Here, die God van die hemel, wat die see en die vasteland gemaak het. Jona 2 vers 7 lees ons verder. En toe ek wou vergaan, het ek aan die Here gedink, en my gebed het by U gekom, in U heilige tempel. Wanneer die storms van die lewe om jou woed, vra jouself die volgende vraag af. Is ek dalk die oorsaak van hierdie storm wat in my lewe woed? En kan ek iets doen wat hierdie storm kan laat bedaar? Kan ek hierdie storm self trotseer en in my trots dalk vergaan, of gaan ek my wend tot Hom wat in die hemel is en die Skepper van alles? Is hierdie storm my storm? Of bevind ek myself te midde van hierdie storm omdat ek op 'n ander plek is waar ek nie moet wees nie? Onthou net, al woed die storms om jou, hoe fel, die Here is altyd by jou. Jy is nooit alleen nie. Strek jou hand uit na Hom en ontvang die beskerming, die krag en die genade wat net hy kan bied. Ons lees immers in Hebreërs 13 vers 5. Hou jou vry van geldgierigheid. Wees tevrede met wat jy het. En dan die belangrike deel, God self het gesê, ek sal jou nooit verlaat nie, jou nooit in die steek laat.